En daar het ons dit. Die regering kondig aan onseremoniëel op Twitter dat regulasies waaraan ons die afgelope tyd so gewoond is, skielik verander het. Maar wat hulle nie doen nie, hulle heft nie die ramptoestand op nie. Dit beteken dus dat hulle sê daar sekerre magte wat ons nog graag wil hê, wat ons graag nog wil gebruik. Maar die feit van die saak is die aankondigings wat ons gehoor het maak die ramp eintlik totaal irrelevant en die ramptoestand heeltemal onnodig. Wat doen 'n ramptoestand? 'n Ramptoestand is iets wat tydelik moet wees en dit is altyd reaktief. Soos byvoorbeeld, daar is 'n groot storm, daar's oorstromings, die regering wil ingryp en daarom word daar 'n ramptoestand afgekondig. Daar word spesiale befondsing om losgemaak en daardie ramp op daardie tyd word hanteer. Dit is nie iets wat jy nou maar doen vir ingeval 'n storm mag kom of 'n ramp mag kom nie. Dieselfde geld ook vir Covid. Jy kan nie sê miskien word dit weer erger en daarom behou ek 'n ramptoestand nie. Want 'n ramptoestand doen 'n klompie ander goed ook. Nommer 1. Dit gee te veel mag vir die staat. En daarom moet dit beperk word en kort wees want 'n staat met te veel mag is altyd sleg. Die tweede ding wat dit doen en dit loop saam met die eerste een is dit neem regte weg van gewone mense. 'n Regte word beperk. Beperkte regte is 'n inbreuk op vryheid. En daarom moet dit altyd teengestaan word. Jy mag nie toelaat dat 'n staat sy mag eenvoudig te lank onnodig hou nie en dan in staat gestel word om 'n regte weg te neem nie. En daarom moet dit stop as dit moet stop. Die derde ding wat dit doen, is dit skep ongelooflike onsekerheid. Want as hierdie mag heeltyd nog daar is wat jy kan uitvoer, dan weet die restaurant eienaar nie of dit môre uitgevoer gaan word nie. Of die toerisme eienaar weet nie of toegang tot sy plek môre beperk gaan word nie. Beteken dus dat die ekonomie is onseker. As die ekonomie onseker is, dan vloei kapitaal nie en dan maak dit werk dood. Dit maak die ekonomie dood. Ons moet die onsekerheid uit die ekonomie uithaal. So dit beteken ons het drie goed nodig. Ons moet die mag wat die staat het, moet ons beperk en daaroop moet 'n rem toestand opgehei word. Ons moet keer dat onnodige inbraak op vryhede in die plaasvind nie en ons moet weer sekerheid in die ekonomie skep. En as die regering dus aankondigings maak wat so ingrypend is op die ophê van regulasies, dan sê hulle eintlik self die ramptoestand is nie meer nodig nie. En daarom het Solidariteit en Afriforum besluit om hof toe te gaan daaroor. Ons het reeds ons hofstukke beteken en die hofproses het begin. Want ons moet die regering se so onnodige mag stuit en dit gaan ons dus nou doen. Daar is sekere inbraak op vryhede wat daar nog steeds is. Kom ons vat iets soos maskers. Ons verstaan natuurlik dat indien dit nodig is om iets te doen om 'n pandemie te keer, dan moet dit gedoen word. Maar kenners al hoe meer sê dat die tyd vir maskers is verby. Maar nou daar is daar magte, daar is 'n ramptoestand, die regering kan besluit ek moet 'n masker dra. Ons het 'n opname gedoen onder ons lede nou die afgelope paar dae omvat en baie mense het deelgeneem meer as 90% sê dat dit is tyd vir maskers bijvoorbeeld om te gly dis die volgende ding ons kan nie toelaat dat absolute mag eintlik dinge tot gevolg het wat nie meer nodig is in die huidige situasie nie en daarom gaan ons veg dat die rampstoestand opgehef moet word om die absolute mag te keer om die beperking van regte te keer en dan weer sekerheid te gee in die ekonomie. En dan wil ons sê dat sekere goederes wat nie meer sin maak nie, ook nou moet stop.